Liewe luisteraar, baie welkom. Ons reis vandag weer verder met die tema Bede uit Romeine en vandag lees ons saam uit Romeine hoofstuk 4. Ons gaan lees vanaf vers 4 en ons gaan heeltyd so afwissel tussen 'n stukkie lees en dan saam bid. So kom ons begin om saam te lees. 'n Arbeider se loon word nie vir hom as 'n guns gegee nie, maar as iets wat hom toekom. Maar die mens wat nie op wetsonderhouding staat maak nie, maar wat glo in hom wat die goddelose vryspreek, hy kry die vryspraak deur sy geloof. Here Jesus, Here, soms kyk ons na U met wêreldse brille. En Here, soos ek hard gewerk het hierdie maand en voel dat 'n verhoging my toekom, of soos 'n arbeider hard gewerk het, bloed en sweet en tyd en energie, glo dat hy sy salaris toekom. Here, so kom staan ons dikwels voor U met ons CV's. Here, kyk, ons is goeie mense, Here. Here, kyk wat het ons alles gedoen. Vader, daar is geen eenheid in hierdie wêreld wat die prys kan betaal wat U vir ons betaal het nie. Here, dit kom ons eenvoudig nie toe nie. Ons is maar van stof, Here. Here, ons het voete van klei. Ons is mens, Here. Ons is sondig. Here, ons is so ontrou. Iemand het eendag gesê ons hart is 'n fabriek van afgode. Here, ons stel ons sekuriteit in al wat 'n wêreldse ding is, in geld en in versekering en in materialisme en soveel dinge, Here. En voordat ons kon kry, vertrou ons nie meer op die lewende God nie. Ons vertrou op hierdie wêreldse vermoë en ons eie vermoë. Here, die vryspraak kom ons nie toe nie. Dis net deur U, net deur U goedheid, net deur U liefde, net deur U genade, Here, dat U dit so bewerk het dat ons die geloof in ons harte het om te kan uitroep na U. Abba Vader. Here, dis net U wat dit so skille van ons oë laat afval het om U raak te sien. Dis net U, Here, wat hierdie hart van klip uit ons binneste kom ruk het. Vervang het met 'n hart van vlees wat klop vir U, wat vir U liefhet. Here, U gee vir ons die liefde om vir U te kan lief wees. Here, net gister Romeine 3 het ons gelees, Here, dat ons almal afvallig was, Here. Ons almal het gesondig. Nie een van ons het na U wil gevra nie, Here. Ons het almal gedwaal. Here, dit maak dat ons net soveel meer dankbaar is, Here, om hierdie groot geskenk van genade en verlossing en 'n ewige lewe en 'n verhouding met U te ontvang. Dat ons nooit uit ons eie uit so kon verkry nie. Here, dankie dat daar waar ons ontrou was, U getrou gebly het, want U is God. Here, ek bid so vir die mense wat nog nie vir U raak gesien het nie, nog nie uitgeroep het Abba Vader nie. Vir die mense wat nog nie vir U gesien het nie, die mense wat rondloop met 'n hart van klip. Here, ons was ook daar. Here, raak hulle aan. Stuur ons, Here, gebruik ons, Here, sodat hulle ook U genade en die goedheid kan beleef. Ons loof en ons prys U naam. Amen.